Hallo Garsies, dit is Garsie Lockdown dag nummer 9. En ek gaan vandag met julle praat oor verjaarsdae. So ek seker ons almal het 'n maatjie wat verjaar in die volgende 2 weke. En shame. Ek dink ons wat nie verjaar nie, moet soveel as moontlik doen om hulle verjaarsdag vir hulle lekker te maak. Tip nummer 1: FaceTime jou maatjie. Tip nummer 2: stuur vir jou maatjie 'n TikTok wat jy self aan mekaar geslaan het, net vir hulle. En net om die extra mile te stap, bak vir jou maatjie koek, eet hom namens hulle en stuur vir hulle foto's daarvan. En nou, liewe gaarsies, gaan ek julle my geheim gee tot positiwiteit in hierdie moeilike tyd. Maak net seker jou kamer is netjies en jou bed is opgemaak. Dit help my altyd met motivering vir al daai werk wat die juffrou ons op Teams gee. Daar's nie meer asie wat nie die huis uit kan gaan nie. Isolasie. Hashtag stay safe, gaarsies.